Dis Sondag. Kom stap gou 'n oombliekie saam met my julle. Ek wil vir jou sê, as jy vandag daar sit soos ek 2 jaar terug gesit het en gedink het, "Oh nou, jy gaan hierdie kans vat nie. Jy gaan nie daai geld spandeer nie." Kom ons wees gou eerlik met mekaar. As jy vandag Checkers toe gaan, twee sakkies R1700, wat gaan daai twee sakkies jou in die sak bring? Gaan jou maagie volmaak, ja. Maar wat is vandag jou plan B? En haai, vir die van julle wat my nie ken nie, ek is 'n doodnormale mamma wat vir hoe lank gesit het en hierdie besigheid uitgekyk het en bang was. Ek weet jy's bang. Jy's bang, jy's skepties. Moenie wees nie. Moenie soos ek wees wat vir 2 jaar lank bang was en in my situasie vasgevang was. Julle, ek is doodnormaal en ek wat 'n doodnormale mamma is, kan dit doen. So jy gaan dit ewen beter kan doen. Julle, as jy vandag wil weet hoe ek dollars van my foon af passiewe inkomste bou, sê vir my Sondag in die comments en ek wys.